2 Petrus 3 verse 1 tot 10. Petrus skryf oor die laaste dae. Sê in die laaste dae sal mense net deur hulle begeertes aangedryf word. Hulle sal selfs die spot dryf met wie God is. Hulle sal die spot dryf met die wederkoms van God. En dan sê hy hierdie: Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat enige iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Dis die begeerte van God. Hy wil almal terug hê by hom. Hy wil hê almal moet terugkeer na hom, omdraai, wegdraai van hulle ou lewe en hom volg. Kom ons bid daarvoor. Kom ons bid vir herlewing, waar mense opnuut God net ontdek en terugdraai, wegdraai van hulle ou lewe. Waar mense weer hulle sonde bely voor God en besef dat God ons enigste skepper is, dat sy genade oorvloedig is en dat hy die tyd uitstel sodat ons die geleentheid kan hê om by hom uit te kom. Kom ons bid vir hulle wat nog nie gedraai het nie. En kom ons bid vir ons, sodat God ons die krag sal gee om tot die einde toe te volhard in ons geloof en in ons vashou aan Jesus Christus, ons verlosser.